Goeiemôre gemeente. Gaan met julle? Julle seker? Hallo Louis, het jy nie gesien het nie? Het jy die liedere gekry? Neem so aan. Dit is ongemakkelijk. Dit is nie lekker nie. Een bietjie warmer as gewoonlik. Nee, wat, ach, die is mense van Appington wat sê, dit is so lekker, die koolste weer wat in lang tyd gehad het. Draai een bietjie na mekaar toe, groet mekaar, die weer hier het goed, soos jy het 5 kilometer fiets gereid gestreef. Julle lyk 'n bietjie beter as wat ons nog by die sig. Ek het nog glad nie die mededelings gevat by die deur nie, so ek het glad nie wat daarin staan nie, so ek kan nie vir julle enige hoogtepunt of laagtepunte uitlig nie, so ek wil vra dat julle asseblief daarna sal kyk. En as iets belangrik is, kom sê vir my ook daarvan. Maar wat ek wel weet is iemand verjaar vandag op hierdie Sondag. En daar's ten minste nog iemand wat ek dink saam met haar wat sy sal weet wat verjaar. Ek praat in die week met een van die tweeling wat sê haar suster wens haar altyd geluk as sy verjaar en besef sy moes vir haar gebel het, dan bel sy haar weer terug en sê, o ja, jy verjaardag was vandag. So, Erika, baie geluk met die verjaardag. Sy asseblief met sy Christus kers kom aansteek ook dan vanoggend. Jy kan vir jou sussie ook sê geluk met haar verjaardag as sy ook die Bybel lees. Ons het die lewe, die ewige lewe saam met die Here Jesus Christus. En dis ook waarom die lig na die wêreld toe gekom het, om ons daaraan te herinner, maar ook om in ons te woon en te werk, sodat ons vir ander mense kan wys, hoe lyk hierdie lig wat na die wêreld gekom het. Psalm 1 vers 1 tot 3 se woorde wil ek mee begin. Luister mooi hierna en sien amper die prentjie in julle gedagtes van hierdie rivier en hierdie bome wat langs die rivier groei. Dit gaan goed met die mens wat nie die raad van die goddeloses volg nie, nie met sondaars omgaan en met ligsinnige saamspan nie, maar wat in die woord van die Here hulle vreugde vind, dag en nag oordink. Hulle is soos 'n boom wat by waterstrome geplant is, wat op die regte tyd vrugte dra en waarvan die blare nie verdroog nie. Hulle is voorspoedig in alles wat hulle aanpak. Gemeente van die Here Jesus Christus, ontvang vanoggend ons drie-enige God se seën groet. Die liefde van ons hemelse Vader en Moeder oorlaai jou vanoggend met die versekering dat jy altyd 'n geliefde van God is. Jy is God se geliefde kind. Die genade van die Here Jesus Christus het geen einde nie. Dit strek oor enige grens wat enige mens ooit kon bou of gebou het. Jesus se genade is vir jou. Die wysheid en die waarheid van die Heilige Gees sal oor jou spoel en sal jou lei. Die Gees sal ook vir jou lei in die waarheid. Gemeente van Christus, welkom in God se teenwoordigheid. Ons sing vanoggend lied 280. Julle sal op die bord agterkom, daar gaan op 'n stadium 'n ander taal verskyn. Dit is nie Grieks of Hebreëus nie, dit is net Engels, so julle sal dit kan sing. Ek het dit spesifiek so gekies. Bekende woorde van lied 280. Here redder groot en magtig. Ons gaan staan en ons het sing. Ek het doelbewus gekies dat ons vanoggend ook in 'n ander taal sing. Die teks van vanoggend gaan ons uitnooi om onsself te rig na die bron van hoop toe. En as ons bely dat hierdie God oor grense kan beweeg, dan beteken dit ons ook dat God oor grense van taal en kultuur kan beweeg. En daarom erken ons dit ook. Dit bloot eenvoudig net 'n lied te sing in dalk ons tweede taal tot derde taal. Kom ons staan en dan sing ons die 180, 4 verse.
kinders, kom gou vorentoe. Ek wil gou 'n bietjie met julle gesels. Terwyl julle hier so is, julle kan rustig sit. Ek het 2 assistente nodig wat se arms nie lang raak nie. Ek sit ek 'n vrywilliger. Okay, iemand wat min of meer haar lengte ook nou is. Almal staan, as julle nou nie gaan en jy kan sit, jy is te lank. Jy kan sit, jy is te lank. Kom by hierso. Hierso. Wat is jou naam? Mia. Elisabeth en Mia. Goed. Terwyl julle so staan, is julle seën wees. Nee, okay. Ek wil gou by julle hoor. James, jy ook. Het julle al mense oorkla? Het julle? Kan nie wees nie. Het julle? Het julle al gekla? Okay, nou waaroor kla mense? Ek wil gou 'n bietjie by julle hoor. Nee, nie jy nie. Waaroor kla mense oor algemeen? Wat het jy gehoor? Waar kla mense? Skool? Dis baie spesifiek vir kinders. In elk geval, mense kla oor skool, wat nog? Kla jy nie oor skool? Partykeer, is jy net so net 'n kla aan onderwysers. Okay. Waar kla mense nog? Dis te warm. Nee? Ja. Sy maat hom nou dag opgetel met toe hy fiets gery het om net te warm te kry. Jy klaar, dis te warm. Nee? Ja. Waar nog? Te veel huiswerk. Waar kla mense nog? Jy broer jy ter. Hoe kla jy by wie? By jou ma. Goed. Nou, dit is 'n algemene ding om te kla. In die Bybel, nee, lees ons ook stories van mense wat kla. Nee? Nou, om te kla, veral in die Bybel, gaan dit veral daaroor dat mense nie meer hoop nie. Hulle kan nie meer hoop nie. Nou wat is dit om te hoop? Hoop is baie dieselfde soos om te wens. Nee. Jy hoop jy kry 'n fiets. En as jy hom kry, hoop jy dis so warm dat jy hom nie kan ry nie. Maar jy hoop vir 'n fiets. Jy hoop dit gaan reën. Jy hoop iemand word gesond. Dis eintlik maar net 'n ander manier. Ek wens dit gaan reën. Ek wens vir 'n fiets. Ek wens iemand word gesond. Hoop en wens is baie dieselfde. Nou, wil ek hier met julle verbeel. Verbeel julle is in 'n woestyn. Het julle? Dis 'n woestyn. Wat sien julle om julle? Sand. Wat nog? Lamas. Nee, lamas is dood. Kamele, hulle is ook dood. Daar's nie water nie. Wat sien julle nog? 'n Mirage. Die vlieg. Nee, daar wat soos water lyk. Ja. En dan kry jy toe daar by die mirage, ken jy die mirage? Daar wat jy ver te lyk soos water, as die son warm is, dan maak dit so. En dit lyk soos water. Kom jy dan is nie water nie. Dan kyk jy toe daar is dit nog geen weer. Dis al wat jy sien. Okay, kan jy al voel jy is dors? Jy het vir dae lank die water gedrink het. Jou tong sit nie vir hemel te vas. Jy kan skaars sluk. En jy kan nie eens praat nie. Kan jy dit voel? Dit is dors. As jy hoes, kom maar net sand uit, né? Dit is verskriklik. Dit is droog. Julle dors. En julle nou, goed. Wat? Julle is verteen nou. Dan is dit perfek. Goed. Julle twee, ek het julle nou nodig. Ons staan een daar, een staan daar. Julle gaan by gordynes. Staan die kant toe. Hulle mag nie sien nie. Jy sê koekeloe, staan nie bo. Mia staan een trappie op. Goed. Julle mag nie sien nie. Kom nog hierdie kant toe. Jy koekeloe. Goed. Hou op. Goed. Nou, waarvoor is julle lus nou dat julle so dors is? Water. Wie is dit vir water? Jy, net jy. Okay, julle twee. Goed, bly daar. Goed, julle is so lus, julle hoop hierso is net iewers 'n bietjie water. Kan hier nie net 'n bietjie water wees nie. Julle twee soek 'n bietjie water. So kom ons kyk, julle hoop vir water. Kom ons kyk of ons iets kan doen aan die probleempie van die water. Waarvoor julle hoop, 'n bietjie water is al wat ons wil hê. Ek glo julle. En kyk net hierso. Daar's veel water. En nou begin ek kyk na die water. Nie seker maar vir water. Daar's. En julle, hoe voel julle nou? Julle wat doodgaan van die dors. Nou, hy deel nie op nie, hy gaan eerder dood van die dors as dat hy saam met jou uit die koppie uit gaan drink. Nou, nee? Wil jy ook water gehad het? Dink jy dat daar is nog water oor? Weet nie, nee? Maar, julle hoop daar is nog water, nee? Sak gaan. Okay, hier kan sit.
hier is water, né? En hier is genoeg glasies vir julle almal. Kan julle sien om die draai, James? Hier is koeldrank ook. En hier is nog koeldrank. Hier is sap. Jy sien, en hier is nog sulke water ook. Nee, hier is nog. So. Jy het nie geweet wat al sê agter nie. Hoekom nie? Julle kon dit nie gesien het nie, né? Nou net so werk dit ook met die Here. Ons kan nie altyd sien wat hy vir ons wil gee nie. Partykeer weet ons ook nie regtig wat om te vra en hoe om te vra nie. Maar ons wat hoop en wens vir goeders. Die Here sê, hy het oor as genoeg vir ons. Ons moet net reg vra en die regte goed vra. En hy sal vir ons gee. Jy vra so mooi, nee. Nou as jy so doen, Ankie gaan met julle nou 'n interessante aktiwiteit doen. Dit beteken jy moet so gaan. Dankie, ek kry nie so koud van die les. Na die tyd vir koeldrank en sap, maar ek koue koeldrank na die tyd. Dankie julle. As kind het ek gedink, my ouers is hierdie bron van onuitputbare goed wat ek nodig het. Enigiets wat ek nodig gehad het en ek vra, sou ek het gekry het. Ek en my broer het nooit te veel gehad nie, maar altyd genoeg. Selfs toe ons hoërskool gegaan het, het ons vir die eerste keer ook sakgeld gekry. Bloot net omdat ons gehoor het met die ander kinders kry ook sakgeld, dan moet ons ook sakgeld kry. En wat het ons met ons R10 gemaak ons gekry het? Eintlik het ons ekstra lekker goed gekoop as ons dit wou gehad het, of selfs net gespaar. Eintlik het ons eers die R10 sakgeld nodig gehad het. Terugskouend besef ek maar, eintlik was daar nie altyd genoeg vir skoolgoed of vir huisgoed nie. Tog het ek beleef dat ek genoeg gehad het. Eintlik meer as genoeg. Nog so onuitputbare bron uit my kinderjare was my ouma se spens op die plaas. Nou ek sien nou nog hoe die kernvroed daar staan in die donker spens wat so amper tot teen die plafon gepak is. En ek was oortuig die biltong en die eiers en die droë vrugte en die meel, dit kom uit een van daai lang, ligte groen kaste se laaie, soos dat daai olie uit die weduwee se kruik net aanhoudend voortgekom. Later sou ek leer dat die koöperasie, Barclays Bank en die kruidenierswinkel op Potchefstroom eintlik die bron van baie van hierdie dinge was. Dit was dalk in dieselfde Wes-Transvaal waar ek geleer het dat alles in die lewe 'n begin en 'n einde het. Of dit nou die 7 jaar droogte was waar my ouma gepraat het terwyl ons so verby die mielielande gery het wat net rooi-bruin grond was. Of dalk was dit toe ek die tweede datum op my oupa se grafsteen gesien het. Dit weet ek nie, maar iewers besef kinders, mamma het nie 'n boom in die tuin waarin daar net geld groei wat sy kan pluk nie. Geld raak op en ons eie lewensverhaal het ook uiteindelik 'n slotparagraaf en 'n punt. Maar hoe wonderlik sou dit gewees het as ons in die lewe fonteine van onuitputbare bronne gehad het. Soos Charlie en sjokoladefabriek waarvan die lekkernye net aanhoudend vloei en jy kan verlustig in 'n maalkolk van lekker kry. As die lewe soos 'n sprokie of 'n verbeeldingsvlug was, dan sou ons dalk anders gevoel het, dalk anders gedink het en dalk anders gevra het in die lewe. Sou jy nie meer hoopvol gewees het as jy geweet het, jou gesondheid, jou geluk, jou geld sal nooit opraak nie. Die verhaal waarna ons vanoggend gaan luister in Jesaja 47
vertel vir ons nog meer en beter hoopvolle nuus. Nie net waar hy vertel van die moontlikheid van 'n onuitputbare bron nie, maar ons leer ken die sleutel tot die bron van ewigdurende hoop. Jesegiel 47 vers 1. Die man met die meetstok het my teruggebring na die ingang van die tempel toe. Toe sien ek daar kom water onder die tempel se drempel uit aan die ooste kant. Die tempel het oos gekyk, die water het regs van die tempel weggeloop, suid van die altaar verby. Die man vat my toe by die noordpoort uit en om na die buitenste oospoort toe. Daar syfer die water toe regs langs die poort uit. Die man het oos gestap en met die maatlyn wat hy by hom gehad het, 500 meter afgemeet van die oospoort af. Toe laat hy my deur die water loop. Dit was enkel diep. Hy het nog 500 meter afgemeet en my deur die water laat loop. Dit was kniediep. Hy het nog 500 meter afgemeet en my deur die water laat loop. Dit het tot by my heupe gekom. Toe meet hy nog 500 meter, maar toe was die water 'n stroom wat ek nie kon deur nie. Die water was diep so dat 'n mens moes swem. Dit was 'n stroom waar 'n mens nie kon deurloop nie. Die man sê vir my, sien jy dit net? Sien jy dit net? Hy laat my toe al langs die stroom terugstap. En terwyl ek so terugstap, sien ek, daar staan groot hoë bome weerskante van die stroom se wal. Die man het vir my gesê, hierdie water loop weg na die streek oos toe en af na die Jordaanvallei toe waar dit in die dooie see sal inloop. Wanneer dit in die dooie see inloop, sal die water van die dooie see vars word. Waar die stroom ook kom, sal dit wemel van al die soort diere en daar sal baie vis wees. Die water loop af na die dooie see toe en sal die see vars maak. Waar die stroom kom, sal alles lewe. Daar sal vissers langs die dooie see staan, van Engedi tot by En Eglaim. Dit sal 'n plek wees waar hulle nette droog maak. Daar sal net soveel soorte vis in die groot see wees, en net so baie. Net die water in die moerasse en kuile langs die dooie see sal nie vars word nie, hulle moet sout bly. Weerskante op die wal van die stroom sal allerlei vrugtebome groei. Hulle blare sal nie verlep nie, en hulle vrugte sal nie opraak nie. Hulle sal elke maand dra, want die stroom se water kom uit die heiligdom. Die vrugte sal daar wees om te eet en die blare om genesing te bring. Dan gaan die gedeelte voort waarin Jesegiel gewys word hoe dat die grense van die beloofde land weer opgedeel moet word, ingedeel moet word. En dan die laaste twee verse, vers 22 tot 23 wat ek later sal lees. Dis die woord van my. Goeie nuus in tye van voorspoed. Dink ek het minder waarde as in tye van teëspoed en nood. Wanneer die profeet Jesegiel weer besoek word deur hierdie man met die meetstok, dan is hy, sy volksgenote, sy mense, nie op 'n goeie plek nie. Jesegiel dink ek sy Facebook profielprentjie so dalk iets soos 'n dooie boom gewees, of 'n huis wat stikkend is, of 'n emoji met 'n traan in die oog. En dis op hierdie laagtepunt van Jesegiel se reis met sy volk, met sy eie mense, met die Here God, wat die besoeker met die lang maatband hom uitnooi om saam te stap. En wat 'n vreemde staptog is dit. Ek het myself al by verskeie kere uitgevang, net soos om Johan, om 'n prentjie te probeer maak van hoe hierdie affære in die eerste paar versies lyk. Waar is die tempel, waar is oos, waar is noord, is links nou suid en regs noord. Hoe lyk hierdie prentjie daar aan die begin? Maar die vraag is dit belangrik? Is dit belangrik om te weet presies waar kom die water uit en hoe lyk dit? Ek dink nie so nie. Ek dink eerder die verhaal wil ons daarin herinner dat Jesegiel presies weet
hoe die tempel in die heilige stad Jerusalem gelyk het. En waar hulle in ballingskap sit, honderde kilometers weg van Jerusalem, dan plaas 'n visioen om binne enkele oomblikke, binne daai bekende ruimte en plek, die tempel, waarvan die Jode so lief voor was. En vir 2 kilometer lank stap ons saam met Esegiel in water al meer en amper meer dreigend raak. 'n Stroompie raak 'n rivier, waar jy later nie meer kan loop nie. Maar dan die opvallende verrassing. Dis eers met die terugstap, dat Esegiel oplet wat alles langs die rivier aan die gebeur is. Die water wat vermenigvuldig, het hom so verstom, dat hy eintlik nie die plante en die diere en die mense op die walle van die rivier gesien het nie. Dit kos hierdie maatlyn man om sy aandag hierop te vestig met 'n baie belangrike vraag. Sien jy dit, mens? Sien jy dit? Ek het nogal gewonder, hoekom het hy nie eerder gevra, verstaan jy dit, mens? Maar ek vermoed, sien en verstaan beteken dalk hier dieselfde. Want soos Esegiel meer en meer sien, meer en meer begin hy verstaan wat hier voor sy geestesoog afspeel. Of dalk is dit anders. Meer en meer hy verstaan, meer en meer begin hy sien. En met die terugstap kom hy agter, maar hierdie rivier het nie sy takke waar dit voed nie. Hierdie rivier raak al sterker en sterker hoe verder hy stroom afloop. Dit is eintlik wonderwater. Dit is amper soos 'n chemiese reaksie wat in die gang gesit is en net nie kan ophou nie. Maar hier is nie sprake van 'n sampioenwolk of radioaktiewe bestraling wat doodmaak nie. Hierdie reaksie gee lewe. 'n Stroom van lewegewende seën in oorvloed. Een van die mooiste Afrikaanse woorde wat ek hier raak lees is die woordjie wemel. Dit is 'n mooi woord. Wemel. Dit wemel van die lewe daar in die Jordaanvallei. Dit is amper soos 'n klomp mure wat jy kan sien wat aan die gang is. Dit is amper asof ons hier 'n nuwe skepingsverhaal raak lees. Esegiel word deel van 'n nuwe Genesisverhaal te midde van doodsheid en ballingskap. Soos die eerste Bybelboek ons leer van die orde wat uit chaos geskep word en lewe uit die niet, beleef die profeet dieselfde wonder van die water uit die heiligdom. Maar hier is dit die geboorte van iets anders. Hier word hoop gebore. Die skeppergod in Genesis is ook die skeppergod in die ballingskap. Die skeppergod van lewe in Genesis sien ons as die skeppergod van hoop in die ballingskap. En die bron van die hoop is die skeppergod. Die verbondsgod is die skepper van hoop. Die Here God van Abraham, Isak en Jakob is die bron van hoop. En as die verhaal daar geëindig het, dink ek sou dit genoeg gewees het vir 'n volk om te kan uiting en kon vasbyt tot die terugkeer na die beloofde land en die heilige stad Jerusalem. Maar dit sou 'n fout wees vir ons. Maar die hoop wat uit die heiligdom uitvloei en vermeerder en lewe en nuwe potensiaal versprei, kry sy oorsprong in die bron. En die bron van ware hoop reserveer daardie transformasie nie tot een persoon of 'n enkele profeet of een stam nie. Die verrassende nuus vir die Israeliete was nie soseer die herinnering dat die Here nie van hulle vergeet het nie. Die wonderwerk is ook nie die feit dat die Here hulle weer sal terugneem na die beloofde land Abraham, wat aan Abraham beloof is en waarna hulle as bannelinge uit moes gepad. Die wonder van die hoop wat gebore word in die ballingskap tref ons eintlik in vers 22 en 23. Luister hierna. Julle moet die land verdeel deur loting vir julleself en vir die vreemdelinge wat hulle geslag lank tussen julle woon.
Julle moet sulke vreemdelinge as medeburgers tussen julle beskou. Julle moet saam met julle besittings, hulle moet saam met julle besittings ontvang onder die stamme van Israel. Julle moet die vreemdelinge hulle besittings gee waar die stamme waar hulle woon. So sê die Here. Die wonder van die hoop is dat dit vir almal is. Die wonder van hierdie hoop is dat dit vir almal is. Die hoop gee nie net en skep nie net nuwe geleenthede van lewe nie. Die hoop transformeer mense sodat hulle as vreemdelinge skielik nou deel word van God se kinders. Die bron oorweldig selfs die mees geharde tradisie en voorveronderstellings. Die bron van hoop breek mure af, maak harte sag. Ras, geslag, seksuele oriëntasie, ouderdom, sosiale status, geloofsoortuigings, gender, politieke oortuigings, dit diskwalifiseer nie om uit die bron se hoop te leef nie. Die bron van hoop maak nuwe geleenthede moontlik. Die bron van hoop skep, bring mense nader mekaar. Die bron van hoop maak vreemdelinge familie. En dit transformeer die onbekende tot 'n tuiste. Uiteindelik sal Jesegiel eendag saam met ons getuies wees wanneer die nuwe Jerusalem, die nuwe aarde verskyn. Openbaring 22 herinner ons hier. Toe die engel vir my die rivier met die water van die lewe gewys. Dis helder soos kristal. Dit stroom uit die troon van God en van die Lam uit. Tussen die hoofstraat van die stad aan die een kant en die rivier aan die ander kant staan die boom van die lewe. Hy dra 12 keer per jaar vrugte, elke maand. Elke maand lewer hy sy vrugte. Die blare van die boom bring genesing vir die nasies. Daar sal niks meer wees wat deur God vervloek is nie. Die troon van God en van die Lam sal in die stad wees en sy dienaars sal hom dien. Hulle sal hom sien en sy naam sal op hulle voorkoppe wees. Daar sal nie meer nag wees nie. Die mense het die lig van die lamp en die lig van die son nie nodig nie, omdat die Here God hulle sal verlig en hulle sal tot in alle ewigheid regeer. Mag ons soos Jesegiel in Babel en Johannes op Patmos sien. Mag ons deur ons optrede en ons woorde intrenieurs van hoop wees. Mag ek en jy die wêreld genees met ons dade van diensbaarheid. Mag ons kies om te gaan gee met die oorvloed wat ons ontvang het. Mag ek en jy hierdie week gaan leef vanuit die bron, deur 'n vreemdeling en vriend. Ons luister na die wet wat die Here destyds in die woestyn vir sy volk gegee het. Toe het God al hierdie gebooie aangekondig. Ek is die Here jou God wat hy uit Egipte, die plek van slawerny bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie 'n beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo of op die aarde of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien, want ek, die Here jou God, eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van die vaders toe, selfs tot in die 3de en 4de geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot aan die 1000ste geslag van die wat my liefhet en my gebooie gehoorsaam. Ek het gewonder of ons hierdie eerste gebod nie kan verstaan as God se manier vir ons om ons te leer hoe om reg te hoop. Wanneer jy jou hoop plaas op goed, geld,
materiële dinge, ander mense, of dalk jouself, dan word dit jou bron van geloof en hoop. Dit word dan jou afgod. Die Here begin die 10 gebooie deur die Israeliete te herinner waar hulle hoop begin en eindig. Hulle ontvang die 10 gebooie in 'n woestyn van aanplek. In 'n plek gestroop van enige weelde of hoop. Kom sê die Here God vir hulle, ek alleen is die bron van julle hoop. Kom altyd, kom enige tyd eerste na my toe. Julle sal nooit spyt wees. Dink gou op die oomblik aan jou eie lewe, waar jy nou is. Was daar dalk die afgelope tyd kere, plekke, waar jy jou hoop in mense geplaas het? Of dalk in ander goed, voordat jy, of dalk sonder dat jy na God toe gegaan het? Is jy entrepreneur van hoop, wat vanuit die bron leef, of vergeet jy soms van die bron? Ek wil jy vra, vir die oomblik nie oor na te dink. Waarna is jy geneig om eerste te gaan, as jy hoop verloor het? Dink net vir die oomblik hieroor na. Vir jou vra dan, dat jy vir die Here God sal vra om te vergewe, wanneer en omdat jy soms na ander bronne te draai vir hoop, en nie eerst na God. Ek gee tyd gestel vir die. As geloofsbelijdenis gaan ons die 602 sing, waarmee ons bely dat ons anders kyk na die wêreld en ons omstandighede, dat ons bely dat ons glo dat God in beheer is en dat wanneer ons sê ons sien uit na 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde, dat ons daarmee ook bely dat ons nou reeds vanuit die bron leef en waar ons kom ook nou reeds hemel op aarde te maak. Ons sit so, en dan sing ons die 602 vers 1 tot vers 5. Amen.
glo in 'n God wat die dood oorwin het. Ons leer iets ook in hierdie woorde wat uit Openbaring gekom het oor hoe ons kerk moet wees. Dat ons leef vanuit die bron, dat ons lewe in 'n wêreld waar hooploosheid doodmaak. Is dit ons taak as disippels lewe te gaan gee? Mooi woorde. Ons het nou die geleentheid om ons offers na die Here te bring. Ons dank die Here ook in ons voordat ons in die wêreld ingaan om dit te doen, gaan ons eers sap saam drink, klein soort. Dis maar wel. Kom ons staan en sluit ons af met dit 4 af. Van hierdie week wat voor jou lê, by jy kan dit glo.